Vir meer inligting gaan na atkvoorde.co.za. Welkom by hierdie week se episode van Tips en Tricks met Simona en François. In hierdie episode wys ons julle hoe om die natuur natuurlik te hanteer. Ek sê sommer oor die natuurlike elemente van die natuur, net wat my juk en krap en opswaal. So. Dit is my voorbereiding. Hier is my voorbereiding. As jy sukkel met vliee by jou kamparea, maak 'n Ziploc sakkie vol water, hang dit ergens in die lug, sodat die sterk weerkaatsing van die lug die vliee kan wegjag. Om van muskiete ontslae te raak in jou tent, gebruik 'n ou lappie en maak dit vol van sageolie en hou dit in jou tent en die muskiete sal wegbly. As jy jou insek afweermiddel vergeet het, of jou piesel sleep, kan jy altyd Vicks Vapo-wrap gebruik en dit voor die tyd. Aan sekere plekke sit. En as jou metodes nie werk nie, dan kan jy altyd die ouderend gebruik om te help met die juk. Nou so, beter. Waarvoor was dit? Sobel maar net. Vir die juk. Ek het vir jou 'n lekker tuisgemaakte calamine lotion resep. Hierdie is die beste van julle. 'n Bietjie water, bentonite klei, seesout, bakpoeier. Dan gebruik jy 'n bietjie glycerien, tea tree oil, chamomile oil. Eerstens voeg jy eers al die droë bestanddele saam. En dan meng jy baie stadig jou water by. Totdat dit 'n kleierigheid vorm. Soos jou water in is, kan jy 'n bietjie van die glycerien bygooi. En hier laaste kan jy tot jou eie smaak kies hoeveel tea tree oil jy kan insit. Dit kan tussen 5 en 10 druppels wees. En dieselfde met jou chamomile oil. Hierdie tipe room werk natuurlik baie lekker vir insekbyte en vir bababoutjies. En dit is baie beter vir jou vel as meeste winkelprodukte. Maar jy het dit nie by my gehoor nie. Right. Vandag braai ons bierhoender. Eerstens het jy 'n hoender nodig. Tweedens het jy 'n bier nodig. Vat dan 2 slukke uit die bier. Dankie. Terwyl ek dit doen, word die hoender met speserye ingevryf en nie gemarineer nie. Gaan nog lank vat. Plaas dan die hoender bo die bier. Nou gaan ek braai. Ek gaan braai. Volgende episode kyk ons hoe ons hoender uitdraai en praat ons oor verskillende snitte skaapvleis. Hierdie was nog 'n episode van Tips en Tricks met Simona en François. Vir meer inligting gaan na atkvoorde.co.za.